Die hele pisang. Eet die hele pisang. Ja, sit die hele pisang in jou mond. Vinnig. Stil. Sê hulle vir pa. Dan moet jy die hele pisang in jou. Ja, druk hom in. Die hele pisang. Wat sê? Ja, druk hom in. Kou. Dan moet jy kou. Oeh, dit is een mooie foto. Hoe proe dit? Sê vir ons hoe... Is dit lekker? Hoe lekker is dit? Hoe lekker is dit? Hè? Fluit vir ons. Ja, kijk die man. Hoe was het geweest, Edward?